Wanneer 'n metaalatoom 'n ioon word, die korrekte antwoord is A. Verloor dit elektrone en word geoksideer. Hier sien jy die voorbeeld van magnesium, 'n alkali aardmetaal wat geoksideer word. Onthou, die oksidasiegetal van magnesium as atoom is 0 en die oksidasiegetal van die magnesiumkation is +2. Daar is dus 'n toename in die oksidasiegetal. Dit ondergaan oksidasie. Die magnesium is 'n reduseermiddel. En jy kan sien in die proses verloor die magnesium 2 elektrone. En dit is natuurlik daardie 2 valenselektrone wat verloor word, en dan lyk magnesium wat elektronkonfigurasie betref dieselfde as neon. Nou, ons weet oil rig is van belang, oxidation is loss, reduction is gain. In hierdie geval het ons oksidasie en ons sien dit want ons verloor elektrone. 'n Metaalatoom word dus 'n metaalkation deur elektrone te verloor en oksidasie te ondergaan.